Welkom by ons bespreking oor krediteurrekeninge in besigheidsgrootboeke. Ons sal ondersoek hoe hierdie rekeninge funksioneer, soortgelyk aan debiteurrekeninge, deur transaksies soos aankope en betalings op te spoor, wat noodsaaklike insigte in besigheidsverpligtinge bied. In 'n krediteur se rekening word aankope op krediet as krediete aangeteken, terwyl betalings gedebiteer word. Hierdie stelsel help om die saldo te verminder en verseker akkurate dophou van finansiële transaksies met verskaffers. Die krediteur se rekening vertoon die totale bedrag wat op enige gegewe tydstip aan verskaffers verskuldig is. Hierdie kenmerk is noodsaaklik vir die bestuur van uitstaande laste en bied besighede 'n duidelike beeld van hul finansiële verpligtinge. 'n Gedetailleerde transaksiegeskiedenis word in die krediteur se rekening gehou. Hierdie rekord sluit alle aankope, terugsendings en betalings in, wat besighede 'n omvattende oorsig van hul interaksies met elke krediteur bied. Ten slotte, die handhawing van 'n individuele rekening vir elke krediteur is noodsaaklik vir besighede. Verseker akkurate dophou van verpligtinge en bied duidelike sigbaarheid van uitstaande laste, wat help met effektiewe finansiële bestuur. Dankie vir u aandag.